veronderstelling wordt gemaakt en ons moet gaan kijken of dit waar is. Sê vir ons, maar die grensverbruiksgeneigtheid is 4/5, autonome besteding is 80, en dan, die inkome vlak van 1000 is verbruik gelijk aan 880. Dis die stelling wat gemaakt wordt. In een inkome vlak van 1000 is verbruik 880. Ons moet bepaal of dit waar is. Waar begin mens? Wel, door die verbruiksfunksie neer te skryf. C, autonome C, plus CI. En nou gaan ons die waardes wat gegee word, instel in die vergelijking. Autonome C is 80, die grensverbruiksneigtheid is 4/5, en inkome is 1000. Ons los dit op, 80 plus, nou kan ons een bietjie gaan vereenvoudig. Ons weet 5 gaan in homself 1 mal en in 1000 200 mal. So 4 mal 200 is 800. Met ander woord verbruik teen 'n inkome vlak van 1000 is 880. Met ander woord die stelling wat gemaakt is korrek. Teen 'n inkome vlak van 1000 is verbruik 880. Soos jy kan sien, het ons hier met rationele breke gewerk, 4/5. Nou, van ons het al een bietjie aanbeweeg en ons gebruik deesdae sakrekenaars. Nou, jy is meer as welkom dieselfde oefening met een sakrekenaar te doen. Die redenasie is precies dieselfde, jy begin met jou verbruiksfunksie, die jou verbruiksfunksie neer te skryf. En dan gaan jy sê, maar autonome C is 80, die grensverbruiksneigtheid, 4/5, en jy kan dit maar gaan uitwerk, is 0,8, en inkome is 1000, en jy gaan los die op, 0,8 maal met 1000 is 800, en sou jy wou, kan jy selfs jou sakrekenaar gebruik om hierdie twee syfers by mekaar te tel, en jy gaan weer eens 880 kry. Weer eens bewys jy dat die stelling korrek is, dat die inkome vlak van 1000 verbruik 880 is.